So ons as Suid-Afrikaners is baie lief vir 'n storie. En hier is 'n storie om vertel te word. Na jare se deelname, na jare se vasbou, na jare se elke liewe keer opdaag. Is hier 'n gesin wat uiteindelik die vrugte daarvan pluk en nie uiteindelik nie, op die regte tyd, op die regte plek het die Here vir hulle voorsien. So, agter my staan Hennie Jonker en die Jonker gesin van Zorro en hulle is die Lamb Champs kampioene. En ons gaan 'n bietjie hoor wat beteken dit. En hulle het familie geword en dit is nou maar hoe dit is. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Ou Hennie, jy sê mos jou biltong maak my vet. Albert. Altyd. En die snaakse ding is, ek het niks te sê oor wat vandag gebeur het nie. So kom ons praat bietjie oor hierdie ongelooflike voorreg wat ons hier het. En weer eens, ons praat nou die hele tyd en Theo praat daaroor. Landbou en skaap is 'n familiebesigheid. En daar's nie 'n beter prentjie as wat hier staan nie. So verduidelik vir my maat, wat gaan deur jou kop? Albert, ek het nie woorde nie. Hier staan my woorde. Ek is vir hierdie mense so lief. Hulle is my alles. Hulle is die rede hoekom ek opstaan, hoekom ek hier is. Ek wil vir hulle sê dankie. My vrou, ek dink dis hoekom ek vanaand suksesvol is. Dis vir haar. Ek wil net vir haar sê dankie en ek is lief vir haar. Maar ja, dit is, ek mens het nie woorde nie. Ons Skepper het ons so geseën as 'n gesin. Dis nie altyd maklik daar buite nie. Skaapboerdery, dit raak al hoe meer 'n kuns. Mens werk al hoe harder vir al hoe minder. Maar ons passie en ons harte en ons Skepper druk ons daardeur. En ek weet as ons op ons knieë bly, gaan my Vader, ons Vader nog ver vat. En dis die woorde wat ek het, is net om aan my Hemelse Vader sê dankie en vir my gesin. Hulle is die rede hoekom ons dit het. En vir elkeen daar buite wat hierdie moontlik gemaak het, saai hulle daai inisiatief wat hulle 2022 geneem het, waar ons die eerste wenners was wat hulle uitgeroep het, wat 'n derde plek was. En ons het net gesê, ons gaan aanhou, ons gaan aanhou, ons gaan ons liefde vir hulle wys, ons gaan vir hulle wys waarvoor ons lief is en waarvoor ons lewe. So, dis my woorde om almal te sê dankie. En as ek iemand gemis het, my familie wat nie is nie, my ma, ja, my pa is ongelukkig, maar ek weet hy kyk vir my waar hy is. En hy het vir my hierdie geleer toe ek klein was. En ek wil net vir hom sê, pa, baie dankie. My ma, dankie vir jou en dankie vir wat julle doen en dankie vir wie julle is. En dis eintlik waar die hele industrie gaan en julle is regtig mense om na op te kyk en ons sien uit vir die volgende jaar wat voor lê. En mag ek nog my biltongpakkies kry as ek af by Kroonstad kom? Altyd, julle is altyd welkom. En dankie, dankie vir elke een wat hier gewerk het, aan dit gewerk het en deel van dit was. Dankie dat julle die pad saam met ons geloop het. Ons waardeer dit uit ons hart uit. Dankie, dis al wat ek kan sê. Dis my woorde wat ek hier wil sê. Dankie, dankie. So, op die ou einde van die dag het ek heel per toeval daar op Kroonstad opgeëindig, hier so April maand se kant. En daar is vir my gesê, die man het die eerste prys in die geskiedenis van Lamb Champs gewen. Sy eerste Lamb Champs, eerste naam wat Mentjie aangekondig het en hy was derde gewees. En kyk waar staan ons nou. En daar is 'n ou gesegde wat loop, as jy op jou knieë vasbyt en in die toekoms inglo en aanhou werk, aanhou deure oopmaak, daar is niks wat jou kan keer nie. So, dis Lamb Champs 2025. Ek sê dit met 'n bitter hart, maar ek sê dit met 'n tevrede en 'n gelukkige hart. Hier is julle wenner, Hennie Jonker. Dis Farm Spice, oor en uit.